ons gepraat oor beroepsveiligheid en daar's ook redelike vragies wat uitgekom het. Net so 'n recap en dan reageer ons op baie vragies wat deurgekom het. Ja, die wet op beroepsveiligheid, soos ek verlede week gesê het, is daarop gemik om seker te maak dat werkers se veiligheid beskerm word binne die werksplek. En dit skep dan 'n hele aantal verantwoordelikhede aan die kant van die werkgewer. En die primêre verantwoordelikheid van die werkgewer is om te verseker dat die plek waar binne die werker sy werk moet verrig, dat dit veilig is, dat dit vry is van enige gevaarlike masjinerie. As daar gevaarlike masjinerie is, dat daar behoorlike maatreëls geskep was om te verseker dat die werker nie beseer sou word nie, of dat daar behoorlike beskermende toerusting, soos oorpakke, oorfone ensovoorts beskikbaar is vir die werkers. Een van die vrae wat verlede week uitgekom het, was van iemand wat 'n oog verloor het tydens 'n ongeluk by die werk. En die persoon het gesê dat die ander oog is ook aangetas omdat daar nou lood in sy oog gekom het. Nou, in die eerste plek is dit mos nou 'n geval wat aangemeld moes geword het by die ongevallekommissaris, want dit is 'n besering wat aan diens opgedoen was. Ek kan onthou dat die persoon het gesê dat die werkgewer het hom net gestuur na sy eie dokter toe. En dit is altyd 'n probleem as die werker nie ook die mediese verslag of die ongeluks aanmeldingsverslag saam met hom of haar geneem het na die dokter toe nie. Want as dit net was tussen die werkgewer en sy dokter, dan was die ongeluk heel moontlik nie aangemeld nie en die werker kan nou nie vergoeding kry nie, want as hy jou oog verloor het, dan is dit nou 'n permanente ongeskiktheid wat hy daar het. En dan natuurlik die ander probleem wat mag ontstaan is dat die werker se ander oog is ook aangetas. En wat baie keer gebeur is dat in hierdie omstandighede is dat die werkgewer na 'n tyd die werker afdank en sê jy kan nie meer werk nie. Ons het 'n geval gehad onlangs waar 'n werker by besproeiings by 'n gif besproeiings of 'n fertilizer crop spraying maatskappy gewerk het hier in die Boland, en na 'n paar jaar van blootstelling aan die gifstowwe en die bespuitingsgoeder materiaal het die werker TB ontwikkel, longprobleme ontwikkel, en nadat die werker nou 'n hele paar keer uitgebly het en dokter gaan sien het, toe die werkgewer hom bloot afgedank op die basis dat hy nie meer sy werk kan doen nie. So dit is baie belangrik dat beide werkgewers en werknemers altyd seker maak dat hulle binne die raamwerk van die wet bly. Daar's ook 'n ander enetjie wat gevra is, ek dink is oor die huis wat verloor is. Die vrou is op die plaas en die man het vir 'n tyd daar gewerk en nou moet hulle van die plaas af. Ja, dit is by een van die probleme wat ons het in die nuwe Suid-Afrika, want boere in sommige gevalle, ek sê nie almal van hulle nie, nadat al hierdie verpligting op die boere geplaas word om mense op hulle plase aan te hou, al het die man wat nog gewerk het op die plaas nog gesterf of iets oorgekom en nie meer kan werk nie, dan is almoes nou in die verlede het die boere bloot vir hulle gesê, kyk, gaan van die plaas af. Maar nou is daar wetgewing wat vir hulle verhoed om dit te doen. En so weer eens, die dame wat ingeskryf het die reg om iemand te gaan sien, 'n prokureur te gaan sien, of 'n vakunie of 'n NGO te gaan sien om vir haar te help om met die boer in gesprek te tree. Want soms as jy vir die boere verduidelik, die plaaseienaar verduidelik dat kyk, hierdie is die regte wat die persoon het, dan kan jy tot 'n vergelyk kom. Maar ongelukkig moet die mens eers dan met hulle praat deur prokureurs of deur ander organisasies. As daar van julle is wat weer vragies of vra, ons is jammer oor die verlede, maar ons gaan die vragies dan ook notuleer, soos hulle sê, ons gaan dit vir Christian stuur, en hy sal dan by volgende geleentheid sal hy dan, ek en hy sal dan gesels en hy sal dan reageer op jou WhatsApp of jou SMS
vir die eerste paar minute soos nou wat hy sopas gedoen het.